Hallo daar, my naam is Pieter Koen en ja, jy het reg gesien en reg geraai. Ek is by die Jacaranda Kinderhuis se liggiefees wat elke jaar Desember plaasvind. As jy nog nie hier was nie, maak seker jy teken dit aan op jou kalender. Dis 'n heerlike uitstapje en uit die moeite werd. Aan almal van julle wat betrokke was by die Jacaranda Kinderhuis hierdie jaar, ek sê vir jou bitter baie dankie. Hoe gering ook al of hoe groot jou betrokkenheid, dit maak vir ons baie baie saak en ons sê vir jou uit ons harte uit bitter baie dankie. As jy graag wil betrokke raak, dis baie maklik, tel die telefoon op, bel en raak betrokke. Van my en die res van die span hier by die Jacaranda Kinderhuis wens ons jou 'n baie geseënde Kersfees en 'n voorspoedige nuwe jaar toe en ons sien julle weer in 2016. Happy happy.